Hartlike goeiemôre broer en suster. Baie baie welkom by ons tuis erediens vanoggend. Ek hoop regtig dat dit goed gaan met jou. Ek hoop dat jy ook veilig is. Ek hoop dat jy gesond is en ek hoop dat jy vanoggend die Here se teenwoordigheid op 'n spesiale manier saam met ons gaan beleef. Ek hoop dat jy ook in die week wat verby is so 'n bietjie daarby uitgekom het om na ons Pinkster erediens te luister saam met Dominee Jaco Strydom as jy nog nie het nie. Hulle is almal op ons webwerf beskikbaar, op ons preke bladsy, jy kan daar gaan loer en ek wil regtig vir jou vra, maak ernstig in die week bietjie tyd, al kyk jy ene dag en kom nou by uit, dit is regtig, ek wil amper sê mind-blowing, gaan doen die moeite en gaan kyk hulle, gaan luister, dat ons almal daarin kan deel. Goed, broer sister, jy sien vanoggend gaan lyk dinge so 'n bietjie anderster. Ek het hier so 'n argaïse tipe van instrument waarmee ons vanoggend bietjie gaan werk. Maar ek wil net nou gou vir jou 'n prentjie teken en dit is hoekom ek daar is en dat ek daarom nog kan praat terwyl ek teken. So, bear with me. Ons sal nou sal ons by hom uitkom. Goed, broer sister, kom ons word stil voor die Here. O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God, hoe ondeurgrondelik is sy oordele, hoe onnaspeurlik sy weë. Wie ken die bedoeling van die Here? Wie gee hom raad? Wie bewys hom 'n guns dat sodat hy verplig is om iets terug te doen? Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, ek groet jou in die naam van die lewende Here. As ek vir jou sê genade en vrede vir julle van God ons Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Groet broer en suster, ons tema van vanoggend is my God is so groot. My God is so groot en dit is vandag op die kerklike jaar op ons kerklike kalender is dit 3-eenheid Sondag. Dit is die eerste Sondag na Pinkster Sondag wat ons dan nou laasweek gevier het en is die begin van koninkrykstyd. En lees ons vir vanoggend se tema dan my God is so groot. Lees ons Genesis 1. Ons gaan die skepingsverhaal lees en ons gaan so 'n bietjie dieper aan ontkrap en so 'n paar goedjies daar probeer uithaal en ek wonder wanneer laas het jy Genesis 1 gelees en regtig gelees. Ek gaan nie die hele teks lees nie. Ons teks is eintlik Genesis 1 vanaf vers 1 tot hoofstuk 2 vers 4, maar ek wil juist vir jou vra dat jy dit self gaan lees, dat jy die hele stuk gaan deurlees tot by 2 vers 4 en dat jy dan daar van 2 vers, eintlik die tweede helfte van 2 vers 4 dan verder gaan lees en die twee met mekaar gaan vergelyk en regtig met 'n kritiese oog daarna kyk en ek glo dat jy na vanoggend 'n paar nuwe dinge daar gaan ontdek. So kom ons lees, ons gaan so die eerste 10 verse lees net om in die ritme van die ding in te kom want eintlik is dit maar 'n gedig en gaan ons sien hoe die patrone wat die digter dan wat die skrywer herhaal daar inspeel en gaan ons hulle begin raak sien. Goed, Genesis 1 vanaf vers 1. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar. Dit was donker op die diep waters, maar die gees van God het oor die waters gesweef. Toe het God gesê, laat daar lig wees en daar was lig. God het gesien die lig is goed en hy het die lig en die donker van mekaar geskei. God het die lig toe dag genoem en die donker het hy nag genoem. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die eerste dag. Toe het God gesê, laat daar 'n gewelf wees tussen die waters om die waters van mekaar te skei. So het dit gebeur. God het die gewelf gemaak en die waters onder die gewelf geskei van die waters bo die gewelf. God het die gewelf hemel genoem. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die tweede dag. Toe het God gesê, laat die waters onder die hemel op een plek by mekaar kom, sodat die droë grond sigbaar word. So het dit gebeur. God het die droë grond aarde genoem en die waters wat by mekaar gekom het, het hy see genoem. En God het gesien en dit is goed.
Ons gaan vir nou, gaan ons net tot daar lees. So herhaal dit elke dag dan, in hierdie skepingsverhaal, herhaal dit dan dat God het gesê, laat daar iets gebeur, en dit het gebeur, en dan lees ons elke keer, so het dit gebeur, God het gesien, dit is goed, en dit was die soveelste dag, en so gaan dit aan. So hierdie herhaling, en as jy dit in Hebreeus gaan lees, dan sien die mens die ritme, die herhaling, die struktuur, dit is 'n pragtige gedig, en bedoel om so gelees te word met ritme, met rym, met herhaling, met allerhande beeldspraak wat daar aan die gang is. So as ons dan vir 'n oomblik net ons gedagtes bietjie rig op hierdie teks en dink aan hoe werk ons idee van Genesis 1 en eintlik nie net Genesis nie, eintlik van die hele Bybel, want baie keer lees ons dit sonder om regtig te dink wat eintlik hier aan die gang is. Ons lees dit en ons het soort van daai sonnaarskool brilletjie op en dat ons onthou van toe ons nog kwaai sonnaarskool juffrouens gehad het lang gelede en hulle die goeders in ons ingedrill het van wat het God op watter dag gemaak en jy moet hulle kan opnoem volgende week as ons weer klas het en allerhande sulke goeders. Maar as ons die Bybel op so 'n manier lees en ons fokus net op dit, dan gaan ons dan val ons vas in hierdie debatte. As ons Genesis 1 lees sonder om net 'n bietjie meer te dink oor wat dit is wat hier gesê word, wat is hier aan die gang, wat is dit wat hierdie boek vir ons oor God wil sê, dan verval ons in hierdie debatte van 7 dae en hoe oud is die aarde en 4000 jaar of 6000 jaar en evolusie en al daai goeters. En dan begin ons allerhande vrae vra waarvoor ons nie antwoorde kry nie. Dan begin ons vra soos maar waar kom Kain en Abel se vrouens vandaan? En waar is die tuin van Eden en wanneer het hierdie gebeur? En allerhande sulke goeters. Maar as ons net daarin vaskyk, dan gaan ons 'n groot ding mis wat eintlik hier aan die gang is. Dink gou vir 'n oomblik aan hoe jy Genesis 1 verstaan en hoe jy daaroor dink oor hoe dit tot stand gekom het. Hoe het dit gebeur dat hierdie woorde neergeskryf is? Want ons lees dit op so 'n manier en verstaan dit op so 'n manier en praat op so 'n manier daaroor asof dit dood eenvoudig uit die hemel uitgeval het een of ander tyd of asof daar soos daai tannie in die hof met daai klein tikmasjienkie daar ergens in 'n ruimtetuigie gesit het en die hele storieetjie gesien gebeur het en soos wat dit gebeur het, het sy dit neergeskryf en dit is later bymekaar gesit om Genesis te word. Dat ons half so 'n idee in ons kop het sonder om pertinent daaraan te dink of die vinger op daarop te sit, maar dat ons praat oor Genesis 1 en dink daaroor en debatteer daaroor asof dit die waarheid is. Asof dit net so neergeskryf is soos wat dit gebeur het. Asof Adam en Eva 'n derde party gehad het of Adam was baie slim en hy kon al mooi skryf van mooi tik of wat ook al en hy het dit goed neergeskryf soos wat dit gebeur het. Maar as ons eerlik is met onsself, dan moet ons besef as ons 'n treetjie terug kan gee en sê maar hierdie moes tog op 'n ander manier tot stand gekom het. Dit moes tog 'n ander proses gevolg het om op die ouende te wees wat dit ons dit vandag het in geskrewe vorm soos wat ons dit vandag ken. As jy net na Genesis 1 self kyk en jouself net so bietjie begin vra oor die volgorde van hoe dat Genesis 1 uiteengesit is, hoe die dae op mekaar volg en wat eerste geskep is en wat later geskep is, as jy nou dink aan wanneer die dag en die nag of die lig en die donker geskep is, wanneer die maan en die sterre geskep is, dan begin ons agterkom dat hier is iets anders aan die gang. As jy Genesis 1 en Genesis 2 met mekaar gaan vergelyk, dan gaan jy sien dat hier is twee verskillende skepingsverhale. Ons lees aan die einde van die stuk en daar in vers 4, dit is dan die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskep is. En dan is daar 'n punt. En dan begin dit in die volgende gedeelte. Toe het die Here God die aarde en die hemel, toe die Here die God die aarde en die hemel gemaak het, was daar nog nie enige struike op die aarde nie en hy het daar nog nie enige groenigheid opgeskiet nie, want die Here het dit nog nie op die aarde laat reën nie. En daar was nog nie 'n mens om die grond te bewerk nie. So hier van Genesis 2 vers 4, 5 af het ons die begin van 'n ander skepingsverhaal wat waarskynlik in 'n ander tyd ontstaan het en in 'n ander tyd neergeskryf is
as wat Genesis 1 neergeskryf is. En as jy die twee goed nou langs mekaar gaan sit, gaan jy sien, Genesis 2 praat van goed wat nou eers gemaak word, wat reeds in Genesis 1 gemaak is. En Genesis 2 is, en tot in 3, is proza waar Genesis 1 eerder poesie is. En so praat Genesis 1 in die gedig van die transcendente verhewe God wat bo alles is, wat praat en dit gebeur, waar Genesis 2 se skepingsverhaal praat van die hands-on God, die een wat tussen die mense loop, die een wat die mens met sy hande vorm uit die modder soos 'n pottebakker. En sien ons dat dit eintlik met verskillende doele, met verskillende boodskappe geskryf is. Maar dit moet jou nie bang maak nie, broer en suster. Dit moet jou juis opgewonde maak. En die gewaarwording wat ek graag wil hê, waarmee jy vanoggend hier moet uitstap, waarmee jy vanoggend hier gaan stop druk aan die einde van hierdie video, is dat jy sal besef dat God is soveel groter as wat ons nog ooit eers kon dink of gaan dink of sal kan verstaan. Want hoe meer ons van hom weet, hoe meer kom ons agter hoe min ons weet. En wanneer ek hierdie goed hoor en iets daarvan verstaan, dan begin ek iets besef van daardie onmeetbare grootheid van die Here. So ons gaan so 'n bietjie die teks so nader beskou en so 'n paar vrae op die ou ende vra. En gaan ons sien dat hier is so 'n paar ander dingetjies aan die gang. As ons dan Genesis 1 lees, dan moet ons vir onsself eintlik dan vra en gaan dit ons baie help as ons vir onsself kan afvra, wanneer is dit geskryf en waar is dit geskryf en waarom is dit geskryf. So as ons hierdie drie vrae kan antwoord, dan gaan ons baie beter verstaan. En jy gaan sien dat wanneer ons die een antwoord, dan gaan ons eintlik al die antwoord vir die ander begin kry. Goed, so wanneer ons vra wanneer dit geskryf is, dan is die groot prentjie wat ons natuurlik vir mekaar moet sê, is dat dit is in 'n antieke wêreld geskryf. Dit is in 'n antieke wêreld geskryf met 'n antieke wêreldbeeld, dat die ouens wat op die ou ende hierdie woorde op papier neergesit het, is leef in 'n antieke wêreld. So ek wil vir jou net vinnig daai prentjie teken om vir jou te wys, baie eenvoudig, hierdie is regtig baie vereenvoudig, daar is baie mooi gedetailleerde prentjies, maar net om vinnig vir jou te wys die wêreld waarbinne die skrywers hiervan en in die res van die Ou Testament ook leef. Natuurlik het hulle geglo die aarde is plat, né? Nee, dit is soos 'n skyf en dit beteken dat daardie aarde het eindes, né? Nee, en dat jy kan hier afval, okay? En dan het hierdie aarde het natuurlik op pilare gestaan en was daar 'n hemelkoepel met water bo die aarde en dan is daar water onder die aarde gewees, né? Nee. En dan kan ons nou sien as ons nou lees van Adam en Eva en die slangetjie, daar soos die slangetjie, hy is 'n skelmpie, en hulle leef in hierdie wêreld met voeltjies in die lug, bome, goeters wat kruip, mense op 'n plat aarde met eindes, met pilare, water onder die aarde, water bo die aarde. Daar is vensters of sluise in die hemel waardeur dit reën as die Here dit laat reën en dan bo hierdie waters is die hemele en dan is God natuurlik in die hoogste hemel. Goed. So dan nou hoor ons klaar iets van die taal van die Bybel. Wanneer ons hoor in Exodus 20 dat jy mag geen afbeelding maak van dit wat op die aarde of bo die aarde of in die waters onder die aarde is nie, jy mag hulle nie vereer of dien nie, dan sien ons iets van hierdie prentjie, nê, van die waters onder die aarde. As die engele aan die skaapwagters verskyn en hulle sê eer aan God in die hoogste hemel, dan sien ons iets daarvan. So hierdie is die beeld wat vir die skrywers bekend was. Hulle het nie teleskope, mikroskope, Hubble-teleskope, spaceships en allerlei sulke goeders gehad waarmee hulle die wêreld rondom hulle kon bestudeer nie.
Hulle het gekyk en gesien dit wat die Here vir hulle gewys het. En hierdie is die bekende wêreld waarmee hulle op die ou einde gewerk het. En dit bepaal op die ou einde hoe die taal is wat hulle gebruik om die skepping dan te kan beskryf. Nou as ons bietjie nader gaan kyk na Genesis 1 en jy gaan lees dit nou by jouself deur met hierdie prentjie in gedagte, dan gaan daar soveel meer vir jou begin sin maak van hierdie prentjie. En nou weet ons met ander woorde dat dit is in 'n antieke tyd, met ander woorde, die waar begin ons nou al raak sien dat die ruimte waarbinne hulle beweeg het om min of meer so gelyk. Maar as ons dan so 'n bietjie nader kyk na 'n beter of 'n meer presiese tyd van wanneer hierdie geskryf is, dan help dit ons om net weer te onthou hoe die tydlyn van die Ou Testament gebeur het. Want waarskynlik is Genesis 1 geskryf in die tyd van die Babiloniese ballingskap. En net om jou vinnig te herinner, ek hoop hierdie is nou nog in die skerm. Die tydlyn van die Ou Testament van Abraham se tyd af is min of meer so. Ons het die drie aartsvaders, Abraham, Isak en Jakob. En Jakob het 12 seuns gehad waarvan een Josef so 'n bietjie van 'n houding gehad het en daarom is hy in 'n put gegooi en toe is hy op die ou in Egipte toe, maar deur dit het die Here die hele volk gered van hongersnood en land die volk in Egipte. Dan stuur die Here vir Moses, daai se skaapwagter kindertjie vir ingeval jy gewonder het. Dan stuur die Here vir Moses om die volk uit te lei uit Egipte uit en hy lei hulle deur die see. Dan spandeer hulle so 'n klompie jaartjies in die woestyn, dan lei hulle in die beloofde land in weer deur water, deur die rivier. Nou verdeel hulle die beloofde land in die 12 stamme. Hoeveel streepies het ons nou al daar? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Hulle verdeel dit deur 12 stamme en dan is in hierdie tyd word hulle geregeer deur die rigters. Dan sê hulle nee, ons wil nou 'n koning hê en kom hulle weer saam en kry hulle eerste koning met die naam van Saul, tweede koning met die naam van Dawid en na Dawid kom Salomo en Salomo bou die tempel. En maar nou lees ons dan natuurlik dat Salomo was bietjie stout geweest, net soos sy pa, en in al sy wysheid was die groot fout wat Salomo gemaak het is dat hy toegelaat het al sy baie vrouens hulle afgode in die land ingebring het en het die volk die afgode saam gedien. En dan sê die Here as gevolg daarvan gaan die ryk in twee skeer. En nou het ons die Noordryk en die Suidryk. Die Noordryk wat in Samaria gaan vestig het, die Suidryk, die twee stamme Benjamin en Juda wat in Juda en Jerusalem gebly het, die Noordryk of Israel dan, die 10 stamme Suidryk Juda. En dan gebeur dit dat die Assiriërs 'n wêreldmag word en hulle vee Samaria op die ou en plat en dan is hulle daarmee heen. En dan later dan kom die Babiloniërs op die toneel en hulle voer vir Jerusalem weg in ballingskap. En dan weet ons natuurlik kom Kores op die toneel met die Persiese mag en onder Kores word kan die volk dan weer terugkeer na Jerusalem toe en gaan hulle terug en hulle herbou die tempel. Maar dit is hier in Babiloniese ballingskap, daar net voor Kores op die ou en op die toneel kom, dat ons Genesis 1 se verhaal sien neergepen word op papier. En dit is nou maar met literêre tegnieke en goeders wat met mekaar vergelyk word en die woordeskat en al die geskiedenis wat dit vir ons wys, al die navorsing wat ons nou by mekaar kan sit, wat op die ou ene lyk asof dit die waarskynlikste is, dat dit op daardie punt is waar die volk daar in Babiloniese ballingskap sit waar hierdie woorde neergeskryf word. So dit gee vir ons die wanneer. Dit is 'n antieke tyd. Dit is spesifiek in daardie tyd 500 tot 600 jaar voor Christus in Babiloniese ballingskap wat die woorde van Genesis 1 op die ou ene neergeskryf word. En dit gee vir ons die waar dat dit daar in Babel was. En die feit dat ons dit weet, dit help ons om op die ou ene te verstaan hoekom of waarom hierdie woorde neergeskryf is. Want nou sit die volk in 'n vreemde land en daar's al hierdie vreemde teologieë, filosofieë, allerlei snaakse idees wat aan die gang is.
En is daar Egiptiese, Mesopotamiese en Babiloniese skepingsverhale wat die ronde doen en wat vir die kinders geleer word. En nou begin hulle daarop reageer. Die Joodse priesters begin sê, nee, dit is nie hoe die wêreld gebeur het nie. Dit is nie hoe die skepping plaasgevind het nie. Nie deur al hierdie gooitjies van julle nie. Ons God, hy het die wêreld geskep. So dit is in direkte reaksie op en teenstelling tot hierdie ander skepingsverhale wat daar in die wat die ronde gedoen het in daardie tyd, dat hierdie woorde op die ou en nie meer net mondelings oorvertel word nie, maar by mekaar gesit word en neergeskryf word om iets te sê teenoor die ander gooitjies, dat dit wil sê, Jahwe, hy is die een wat dit geskep het. En nou, een van daardie skepingsverhale wat uit die tyd daar in Babel uitkom, is natuurlik die verhaal van die geveg tussen Marduk en Tiamat. Nou, Marduk en Tiamat was van die gode van daardie tyd, wat bestaan het voor die skepping, plaasgevind het, en Tiamat was 'n draak. Daar is natuurlik nou allerlei verskillende weergawes, maar die een wat my die opgewondeste maak, klink min of meer so, dat Tiamat was 'n draak, en sy het oorlog gemaak, en dit was chaos. Sy was natuurlik die Babelse god van chaos. En dan kom Marduk op die toneel. Hy is hierdie jong, nuwe gooitjie, en hy kom vir Tiamat aanvat, en hulle maak oorlog teen mekaar. En op die ou einde lyk dit asof Marduk dan vir Tiamat in haar hart skiet met 'n pyl, en sy ontplof en skeer in twee, en uit daardie chaos, uit die stikke van Tiamat, maak Marduk dan die maan en die sterre uit die bloed uit word die mense op die ouene gemaak, en dit is 'n chaotiese, verskriklike storie. En dit is juist in reaksie op daardie tipe skepingsverhale wat die ronde gedoen het, dat hierdie woorde neergeskryf word. Nou gaan jy sien, as jy die woorde van Genesis 1 lees, dat al die goeders waarop hy daar reageer, die goeders wat elke dag tot stand kom, is kommentaar op en kritiek op dit wat rondom hulle aan die gang is. So dat die mense wanneer hulle dit lees en dit hoor, kan besef, maar dit is nie soos die Babelse profete sê nie, dit is nie soos hierdie oudjies sê nie, dit is nie chaos nie, dit is nie dit nie, dit is God, dit is Jahwe wat kom en dit kom skep. So die chaos wat hy kom orden, die aarde wat woes en leeg was, die gees van God wat oor die water zweef, al die goeders, die feit dat hy die hemel en die aarde gemaak het, die feit dat hy die hemel liggame gemaak het, die son en die maan en die sterre, is alles in reaksie daarop om te sê dat hierdie goed wat julle aanbid, hierdie goed waarin julle glo, dit is ons God wat dit gemaak het. Hy het die mag oor dit, hy staan bo dit, hy is verhewe bo dit alles, en al die goed is ondergeskik aan hom. En hy is die een wat praat en dit gebeur. Dit is hy wat dit alles gemaak het. So al die goedjies wat julle aanhang, al die goedjies wat julle aanbid, is ondergeskik aan ons God, want hy is die skepper daarvan en hy hou dit alles in stand. Nou is die vraag, broer en suster, wat maak ons dan nou met hierdie tipe inligting? En ons moet onthou dat die Bybel is in die eerste plek 'n verhoudingsboek. Die Bybel openbaar vir ons wie God is en wil vir ons sê hoe die verhouding wat die Here met ons as mense wil hê gaan lyk en hoe hy graag met ons in verhouding wil lewe. Ons hak baie keer vas by daardie woorde van elke woord in die skrif is deur die Gees geïnspireer. Maar dit beteken nie dat dit is hierdie meganiese tipe van inspirasie wat maak dat 'n ou ernstig daar op 'n dag randomly kom die gees oor hom en sy oogies flikker en hy skryf en toe hy wakker word te sien hy het nou ietsie geskryf nie. Dit is nie wat hier gebeur nie. Ek dink wat hier gebeur het is baie groter as dit. Reg deur die Bybel het dit gebeur dat mense besef het dat daar is een alles oorweldigende werklikheid en dat hulle daarom dit neergeskryf het. Dat God in die mens se lewe kom betrokke raak het, kom inklim het, en dat hy die alles oorheersende werklikheid is, wat alles kom oorneem het, en dat hulle daarom
alles neergeskryf het en dat die Here dit so bestuur het dat hy die woord die Bybel soos wat ons dit vandag het met al die goeders wat in die geskiedenis rondom dit gebeur het en hoe dit ontstaan het dat hy gekies het om homself op hierdie manier aan ons te openbaar. As ons dan nou weet dat Genesis 1 bietjie later in die geskiedenis eers tot stand gekom het, eers later neergeskryf is, dat dit 'n gedig is, dat dit reageer op goeders van die tyd, is die vraag dan, maak dit die woorde wat daar staan, dan nou minder waar? En die antwoord is nee, dit maak dit juis meer waar, want nou leer ons God beter ken hierin. Nou is dit nie net besig om my idees en my prentjie en my boksie te dien nie, nou kan ek dit lees sonder daardie bril, en kan ek dit lees buite die boksie, en kan ek besef, maar my idees en my boksie is toe nou bietjie kleiner as wat God werklik is. Wanneer ek hierdie goed lees en dit met mekaar vergelyk en ons sien in Genesis 1 die oppermagtige God wat praat en dit gebeur en ons sien in Genesis 2 die persoonlike God wat vorm, wat saamloop, wat saamwandel in die tuin, dan openbaar dit iets van God se karakter. En help dit ons om hom beter te leer ken. En vir daardie rede moet ons die woord lees, om God beter te leer ken, om ons verhouding met hom te bou. Nie om ons eie idees te dien nie, nie om die teks te gebruik om ons debatte aan te vier of om te kan bewys dat ons is slimmer as ander ouens of om die wetenskap te probeer aanvat nie. Nee, om God beter te leer ken. Dit is die doel daarvan. Genesis 1 wil nie vir ons op 'n wetenskaplike volgens ons breintjies kom wys hoe die aarde geskep is nie. Dit wil vir ons sê dat dit God is wat dit geskep het en dat hy praat en dit gebeur. Hy sê laat daar lig wees en daar was lig. Hy sê laat daar 'n gewelf wees en so het dit gebeur. Ons het nie 'n idee. Ons het wetenskap wat die Here vir ons gegee het, waarvan hy ook die God is, om ons te help om hierdie goeders te ontdek en hoe meer ons dit ontdek, hoe meer besef ons, God is groter as wat ons oorspronklik gedink het. Hy gee dit vir ons. Maar die goed beklei nie met mekaar nie, want God is groter as dit. Genesis 1 wil nie vir ons kom sê, so het dit gewerk nie. Dit wil vir ons sê, dit is God wat dit gedoen het. Hy het die chaos kom orden. Hy het die hemelliggame gemaak en vir hulle elkeen 'n plek gegee en vir hulle elkeen 'n naam gegee. Hy het die son op sy plek gesit, die aarde op sy plek gesit. Hy het dit alles gemaak, aan mekaar gewewe. En as jy met 'n teleskoop of met 'n mikroskoop gaan kyk, ons het 2 weke terug, het ons daarvan gepraat, die videootjie wat ons gekyk het, elke ding, dan besef ons net, hoe meer ons van God weet, hoe vinniger vind ons uit, hoe min ons eintlik weet. Want hy is soveel groter. En dit is wat Genesis 1 vir my persoonlik vertel. Dat God is soveel groter as wat ek ooit kon dink. Hy kom openbaar homself hier aan die begin van die verhaal alreeds. As die drie enige God. Ons sien die Skepper God. Ons sien die Gees wat oor die water oor die water sweef. Ons weet vanuit 'n Nuwe Testamentiese perspektief dat die Seun, dat Jesus Christus die koning van die konings daar teenwoordig was en dat alles deur hom en vir hom geskep is. Dat hy die een is met die mag. En dan sien ons hoe groot hierdie verhaal eintlik is. Dat as ons lees, in die begin het God die hemel en die aarde gemaak. En ons lees later, as Markus sy evangelie begin, as Johannes sy evangelie begin, hoe groot moment dit eintlik is, as hy sê, as Markus sê, die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God, begin so. As Johannes sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was self God, dan is dit nie sommer net die begin van die evangelie nie. Dit wil aansluit by Genesis 1 wat sê in die begin. En dan sien ons dat God is nog steeds besig. Dit is dieselfde God wat geskep het, wat ook herskep deur sy Seun. Ons het 2 weke terug gehoor dat hy die versoening kom bewerk het. Vader, Seun en Heilige Gees, God drie enig, almagtig. En so leer ons dan God ken in Jesus. Want net soos wat die Vader, net soos wat God
in Genesis 1 praat en sê en dit gebeur. Net soos wat hy sê, laat daar lig wees en dit was lig en alles wat daarna gebeur, laat dit gebeur en so dit gebeur. So leer ons Jesus Christus ken as hy sê vir die verlamde man, staan op, vat jou draagbaar en loop. En hy het opgestaan, sy draagbaar gevat en geloop. As hy die wind en die see bestraf en hy sê, bedaar, gaan lê, hou op. En die wind het gaan lê en die see het bedaar. Jesus kom maak vir ons die Vader bekend. En as ons hierdie gedig in Genesis 1 lees, dan bring dit ons eintlik maar weer by daai punt waar ons begin het vanoggend in Romeine hoofstuk 11. Ek wil dit net weer vir jou lees. O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God, hoe ondeurgrondelik is sy oordele, hoe onnaspeurlik sy weë. Wie ken die bedoeling van die Here? Wie gee hom raad? Wie bewys hom 'n guns sodat hy verplig is om iets terug te doen? Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Broer suster, mag jy ook opnuut ontdek dat die Here so groot is, so oneindig groot is, onbeskryfbaar, onmeetbaar groot is. Wanneer jy Genesis 1 lees, dat ons sal verby al die gewone goed kyk waarop die wêreld so graag ons aandag wil vestig en so graag wil debatteer oor wetenskap en al die goeders en besef dat die Here is ook groter as dit. Dat dit vir ons wil iets kom wys van wie ons God is. Die oppermagtige, alomteenwoordige, lewende God. Die een wat praat en dit gebeur. Ons God is so groot, dat hy die hemel en die aarde gemaak het, dat hy die heelal gemaak het, dat hy die sterre op hulle plekke gesit het, dat hy hulle elkeen se nommertjie, elkeen se plek, elkeen se naam ken. Hy is so groot, dat hy alles wat ons rondom ons sien gemaak het, die see, ons het gepraat oor hoe groot en oorweldigend die see is, ons het gepraat oor hoe wonderlik die bosveld rondom ons is, dit alles het hy gemaak. So groot is hy, dat hy die mag het om dit alles te kan spreek, net lewe te kan spreek. So groot is hy, dat hy jou aan mekaar gewewe het, dat hy jou gevorm het, dat hy sy lewensasem in jou ingeblaas het. So groot is hy, die lewende Here, dat hy die prys kom betaal het, namens my en jou, dat hy aan die kruis gesterf het, homself kom leegmaak het, dat hy gehoorsaam was tot in die dood. So groot is hy, dat hy al twee kante van die verbond hou, dat hy my straf dra, dat hy jou straf dra. So groot is hy, dat hy jou op jou naam ken, dat hy elke haar op jou kop ken, dat hy jou op jou naam roep en sê, jy behoort aan hom. Almagtig is die Here. Kom ons bid saam. Vader, ons wil U eer en U loof, Here, vir U grootheid. En as ons vanoggend so bietjie 'n treukie teruggee en net so bietjie dieper krap aan hierdie bekende woorde wat ons eintlik so goed ken, dan besef ons dat daar is soveel wat ons nog nie weet nie. Daar is soveel wat ons nog moet leer, soveel wat U nog vir ons het in die skatkis, in die skatkamers van die hemel. Soveel wat ons nog van U kan leer ken. Dankie Here dat U gekies het om Uself te openbaar aan die mens. Dat U in soveel mense se lewens die alles oorheersende werklikheid geword het en gemaak het dat hulle dit wat hulle beleef het, die manier hoe U met hulle gewerk het, dat hulle dit neergeskryf het sodat ons dit soveel duisende jare later kan lees en dat U nou nog daardeur met ons kan praat. Dankie Here vir die woord, dankie vir Genesis 1, vir hierdie pragtige gedig. En vra Here dat U dit ook vir ons sal oopbreek, sodat ons werklik dit kan sien vir wat dit is, en dat ons U daardeur beter kan leer ken. Dat ons nie sal vasval in allerhande nuttelose strydgesprekke oor hoeveel dae en hoeveel jare, en dat ons maar net sal besef, dat U is soveel groter as wat ons ooit sou kon dink. Dat daar 'n heelal daar buite is
wat soveel wyeer is, onberekenbaar is, maar dat dit alles in U hand is. Dat U voor dit alles daar was, alreeds daar was. Dat U nou hier by ons is en dat U vir altyd sal wees, die begin en die einde, die Alfa en die Omega, die koning van die konings. En Here, daarom plaas ons dan ook hierdie gebroke, stikkende skepping in U hand. Soveel mense, soveel stikkende mense, siek mense, soveel haat, soveel pyn, soveel dinge wat in die wêreld aan die gang is. En vra Here dat U die een is. Dat U wat die een is wat dit alles vashou in die hand, dat U sal genesing bring. En dat mense se oë en se harte en se ore sal oopgaan en dat ons sal sien waar ons hulp vandaan kom. Ons hulp is van die Here, die lewende God, die Almagtige. Amen. Goed, broer en suster, net so 'n paar reëlings. Onthou, soos nou die afgelope paar weke, ons kategese, ons juniors se kategese is beskikbaar op ons webwerf. Jy kan die skakel onder die video kry. En natuurlik vir die dankoffers ook, as jy dan nou ook die geleentheid sal aangryp om die Here ook te dien met jou dankoffers. Weer eens wil ek vir jou dankie sê vir die manier hoe jy ook aanhou om in hierdie tyd die Here ook op die manier te dien. Die skakels daarvoor is ook onder aan ons video. En dan sal jy ook sien is daar 'n skakel na ons nuwe corona bladsy op ons webwerf wat al die inligting het, en ek wil regtig vir jou vra om die moeite te gaan doen om daardeur alles wat daar beskikbaar is te gaan lees, al die dokumente, al die artikels. En soos wat jy dit nou al weet, gaan ons nie dadelik begin met ons eredienste nie. Dis hoekom ons alweer op hierdie manier by mekaar is. En daar is ook môre is daar 'n vergadering tussen vier van die gemeentes in ons dorp waar ons so 'n bietjie gaan koppe by mekaar sit oor hoe ons dit op 'n verantwoordelike manier kan doen, en ons sal op vir jou op hoogte hou van hoe, waar en wanneer dit wel so sal kan gebeur. Intussen gaan ons voort op hierdie manier en is ons ook dankbaar dat ons dit kan doen en nog steeds die boodskap op hierdie manier kan uitkry. Goed, so gaan kyk asseblief daarna, volg die skakels onder aan die bladsy en gaan lees daardeur en maak seker jy is op hoogte van alles wat moet gebeur. Kom ons besing dan ook nou die drie enige God met die woorde van lied 450, Vader, Seun, Heilige Gees. Kom ons sing saam. Yeah.